My naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n wit pluim in my hoed. Op hierdie kaset is daar 6 stories uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Liewe Heksie en die Wals. Elke jaar, wanneer koning Rosekraans verjaar, gee hy 'n groot partytjie. Al die kabouters van Blommeland gaan daarheen en Liewe Heksie natuurlik ook, want sy is Blommeland se enigste heksie. Die partytjie word in die paleis se grootste saal gehou. Die saal word met blomme versier. Dis net papawers, viooltjies en angeliere waar jy kyk. Maar die mooiste blom is die silwerroos. Die silwerroos is Blommeland se kosbaarste blom en word net met die koning se verjaardag uitgehaal. Na die partytjie word sy weer in haar pragtige glashuisie gebêre. Sy moet goed opgepas word, want die stoute gifappeltjies wil haar steel. Op die aand van die partytjie kom haal Karel Kat en Blommie Kabouter vir Liewe Heksie in Karel se motor. Hulle klop aan haar deur. Toe sy vir Karel sien, sê sy: "Haai Karel, wat 'n mooi hoed het jy op. Dis mos nie jou ronde bolkuil nie." "O nee, Lavinia, dis my pluiskuil." Hy trek sy swart strikdas reg. "En jy lyk net so deftig met jou nuwe mooi pakkie en jou wit missie, Blommie. Hoor jy, ek het 'n nuwe woord geleer, deftig," sê Heksie met haar slim stem. Ja, ek hoor Heksie, sê Blommie. Karel draai sy snorreslag en sê: "Jy lyk self baie charmant, Lavinia." "Wat is dit?" vra Heksie. Karel bedoel jy lyk deftig, Heksie. "Ai, dankie Karel. Ek het self die nuwe swart jassie gemaak en die sonneblom op my hoed se punt vasgewerk." "Dis 'n aster, Heksie," sê Blommie. "Ja, ek het net 'n bietjie vergeet van asters. Kyk my nuwe goue sandaaltjies vir wanneer ek dans. Oulik, nee." "Ja, baie oulik," sê Karel. "Dis die eerste keer dat ek 'n heksie met goue sandale sien." "Ek sê altyd, ek is nie soos ander hekse nie," sê Heksie en sy skuif haar hoed reg. Karel hou sy arm dat sy by hom kan inhak en hulle stap motor toe. Blommie maak vir haar die deur oop. "O, maar julle het darem mooi maniere," sê sy. "Dankie, Lavinia," sê Karel en hulle ry na koning Rosekrans se paleis. "Ah, Karel Kat, ek is bly jy het na my party gekom," sê die koning toe hy vir Karel sien. "Ek is geëer dat u my genooi het, koning," sê Karel. "Wat is geëer, hè, Blommie?" Hy is bly die koning het hom genooi. "Ek is ook bly u het my genooi, koning Rosebaard." "Rosekrans," fluister Blommie hard. "Rosekrans," sê Heksie, "want die kos lyk vir my of dit kan lekker wees." "Heksie," sê Blommie verskrik. "Nee, sê nie so nie." Karel sê gou: "Die silwerroos word elke jaar mooier, u majesteit." "Ja," sê die koning trots, "en die keer het ek dit in die middel van die vloer laat sit vir die kabouters om daarom te dans. Ek wil nie snaaks wees nie, maar dit lyk vir my dit sal maklik vir 'n gifappeltjie wees om die roos daar te steel," sê Heksie. Die koning word kwaad. Karel praat gou. Kom ons gaan sit." Net toe hulle sit, begin die kabouterorkes speel. Die kabouters spring op en vorm sirkels om die silwerroos en begin dans. Kabouters dans altyd in sirkels. "Kom ons dans ook," sê Blommie. "Ek dink ek sal liewer 'n stukkie saam met die orkes sing," sê Heksie. Nee, Lavinia," sê Karel. "Ek dink ons moet eers 'n bietjie dans." Hy gaan staan in een van die sirkels. Heksie en Blommie dans ook saam. Heksie se sirkel is gou deurmekaar, want sy dans elke keer verkeerd. As die kring een kant toe dans, dan dans sy ander kant toe. Naderhand bots die kabouters teen mekaar en val. Hulle is baie kwaad. "Heksie dans nie weer in ons sirkel nie," sê Kwaitjie, Blommeland se kwaai kaboutertjie. "Ook nie by ons nie," skreeu die ander. "Asseblief laat ek ook saam dans. sê Heksie byna in trane. Ek het spesiaal my goue sandaaltjies aan om te dans, Kom dans maar in ons sirkel, Heksie. sê Blommie. Die ander kabouters is kwaad vir hom, maar hy weet Heksie se hart is seer. Sy dans in Blommie se kring, maar dit gaan net erger. Sy kan net nie reg dans nie. Nou is dit klaar. Skree 'n kabouter. Heksie dans nie weer saam met ons nie. Arme Heksie gaan sit maar op haar stoel en trek haar hoed oor haar oë. Die musiek hou op en koning Rosekrans sê: "Die wat wil koeldrank hê, kan dit by daardie tafel gaan haal." Karel en Blommie gaan haal koeldrank. Kyk, Heksie, Sê Blommie: ons het vir jou koeldrank gebring. "Ek wil nie hê nie," sê Heksie onder haar hoed uit. Dis rooi koeldrank. Sê Blommie. "Rooi?" vra Heksie en lig haar hoed so bietjie om beter te sien. Ja, en dis heerlik. Sê Blommie. Ag, ek sal dit maar drink. Sy sluk alles met een asem weg en trek weer haar hoed oor haar oë. Heksie, ek en jy sal net nou dans, hoor, sê Karel. Ek dans deur mekaar, sê sy hartseer. Toe maar, ek sal jou leer, sê Karel. Ek is 'n kuitjie van die baan. Wat is dit? Vra Heksie nog steeds onder haar hoed. Blommie sug. Dit beteken hy dans goed, Heksie. O, sê Heksie. Skielik word die groot saal se twee deure hard oopgestoot en iemand sê: "Ah, nou het ek julle." Almal hou op met praat en Heksie haal haar hoed van haar oë af. "Ai, o," sê sy toe sy sien wie gepraat het. Daar staan 'n lelike ou heks met 'n krom neus en 'n lang geel punthoed. Tot haar jas en haar besem is geel. Ek sien julle ken my nie. Sê sy. "Wie is jy?" vra die koning kwaai. Ek is die heks van die gifappeltjies. Hulle het nie 'n heks nie, sê hy. Die heks skater van die lag. Van vandag af het hulle 'n heks en dis ek. Hoekom dra jy sulke lelike geel klere? Vra Heksie. Dit pas jou glad nie. Bly stil, jou dom heksie, skreeu die geel heks. Ek weet mos jy kan nie eers toorwoorde onthou nie. Wat soek jy, geel heks? Vra die koning. Ek kom die silwerroos haal, lag sy. Nee, ons sal jou keer. Jy is alleen en ons is baie, skreeu Blommie. Dis wat jy dink. Ek gaan julle almal aan die slaap toer en dan vat ek die silwerroos. Vang haar, kabouters, voor sy ons kantoor, sê die koning, en al die kaboutertjies storm op die geel heks af. Maar sy sê net: Ek sê slaap. En daar val al die kaboutertjies en die koning en Karel Kat om, vas aan die slaap. Net toe geel heks die silwerroos wil vat, hardloop Heksie na haar toe en slaan haar met haar splinternuwe goue sandaal woeps op haar kop. Toe sy haar slaan, word almal skielik wakker. Gooi haar in die tronk voor sy bykom, sê die koning, en die kabouters gaan gooi die nare geel heks in die tronk. Lavinia, maar hoe is dit dan dat jy nie getoor was nie? Vra die koning. Ek is dalk nie so goed met toorwoorde nie, koning Roseboom, maar ek laat my nie toor nie. Die ou gele het vergeet dat hekse mekaar nie sommer kan toor nie. Lavinia, dit lyk my jy's nie so dom soos ons gedink het nie, sê hy vriendelik. Ai, koning. Sy trap met haar voete oor mekaar. Toe sien sy, sy het net een sandaal aan. Waar's my skoen waarmee ek die persheks geslaan het? Hier is jou skoen, heksie, en dit was 'n geel heks, sê Blommie. Dankie, Blommie. Ek het net 'n bietjie vergeet van kleure, sê Heksie. Nou toe, Lavinia, trek aan jou sandaal, ons gaan nou wals, sê Karel. Hoera, ek weet van wals. My ouma Lavinia het my daarvan gesê. Dis so 1 2 wat kom dan, hè? 3, heksie, sê Blommie. Dankie, Blommie. Ek weet nie mooi van tel nie. Ja, 'n wals is net so 1 2 3 1 2 3, né, Karel? Ja, Lavinia, dis reg, sê Karel terwyl hy sy snor draai. Kom ons wals nou. Die orkes speel en daar gaan hulle. Hoera vir Heksie en Karel, skreeu almal. Eina, sê Karel toe Heksie op sy tone trap. Jy moet net sê as ek op jou voete dans, hoor Karel, sê Heksie. Nee, Lavinia, jy dans pragtig. Weet jy, Karel, sê liewe Heksie, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar behalwe my ouma Lavinia is ek die enigste heks wat ek ken wat kan wals. Die seun wat wolf geskreeu het. Lank gelede was daar 'n jong skaapwagter wat al die mense van sy dorp se skape opgepas het. Party dae was dit lekker in die heuwels en dan het die tyd gevlieg. Op ander dae het die seun hom verveel en rusteloos geword, want daar was niks te doen nie. Eendag besluit hy om die dorpenaars 'n poets te bak. Hy stap tot bo op die kop wat bo die dorpie lê. Help! Wolf! Skree hy luidkeels. 'n Wolf vreet die skape op! Toe die dorpenaars die seun hoor skreeu, jaag hulle by die heuwel op om die wolf te verdryf. Maar al wat hulle kry is die seun wat hom boeglam lag oor die poets wat hy hulle gebak het. Vererg gaan die dorpenaars huis toe. En die giggelende seun gaan weer terug na sy skape. 'n Week of wat later verveel die wêreld die seun weer. Weer stap hy tot bo op die koppie en skree: Help! Wolf! 'n Wolf vreet die skape op! Weer hardloop die dorpenaars by die heuwel op om hom te gaan help. Weer kry hulle hom slap van die lag daar. Hierdie keer is hul rooi gesigte baie kwaad. 3 weke later bak die seun hulle weer dieselfde poets. En toe weer 'n maand daarna. En toe nog 'n paar weke later. Help! Wolf! Skree hy elke keer. 'n Wolf vreet die skape op! Elke keer hardloop die dorpenaars heuwel op om hom te gaan help. En elke keer sien hulle net die seun wat hom slap wil lag oor die poets wat hy hulle gebak het. Toe, een winteraand laat, net toe die seun sy troppie bymekaar maak om hul huis toe te neem, kom 'n wolf regtig deur die bome aangesluip. Die herdertjie skrik hom boeglam. In die skemerlig lyk die wolf enorm groot en die seun se enigste wapen is sy herderstaf. Hy hardloop na die koppie bo die dorpie en skree: Help! Wolf! Wolf vreet die skape op! Maar niemand kom die seun help nie, want niemand glo 'n leuenaar nie, selfs wanneer hy die slag die waarheid praat. Hy daai poets nou eenmaal te veel gebak, sê die dorpenaars, wat buitendien te koud kry om uit te gaan. As daar wel 'n wolf is, moet hy die seun hierdie keer maar net opeet. En dis wat gebeur het. Pinocchio, eindelik tuis. Pinocchio is so haastig om van Speelland en die trommaker weg te kom, dat hy tot ver in die oop see swem, totdat hy net 'n klein swart spikkeltjie op die horison is. Hy is so gelukkig om weer vry te wees, dat hy kort sy bene uit die water lig en hulle soos 'n dolfyn se stert wikkel. Ure lank swem hy sonder om hom juis aan sy rigting te steur. Met eens sien hy 'n vreemde gesig. Hoog bo die water toring 'n rots van spierwit marmer uit. En op die kruin staan 'n pragtige klein bokkie wat baie vriendelik vir hom blêr en opgewonde haar koppie knik. Die heel verbasendste is dat die bok se hare blou is. Toe besef Pinocchio dat dit glad geen gewone bok is nie, maar sy goeie vee in vermomming wat hom weer eens kom red het. Sy hart begin 2 keer so vinnig soos gewoonlik klop en hy span al sy krag in om na die bok te swem. Maar voordat hy by die marmerrots kan uitkom, steek 'n monsteragtige groot haai sy kop uit die water. Pinocchio voel magteloos hoe die water hom meesleur na die massiewe mond met 3 rye verskriklike skerp tande. Dink net hoe beangs Pinocchio nou moet wees. Hy probeer te vergeefs om weg te kom. Hy roep hulpeloos om hulp, Die blou bokkie blær beangs: "Swem vinnig, Pinocchio, die haai gaan jou vang!" Maar dis te laat. Die reusagtige kake gaan oor die spartelende houtpop toe en alles word donker. Pinocchio voel hoe hy in die haai se keel afgly tot in sy groot maag. En toe verloor hy sy bewussyn. Toe Pinocchio weer bykom, is hy baie bang. Dit is vreeslik donker en grillerig stil. Kort hoor hy 'n vreemde krassende geraas en voel hy sterk windvlae in sy gesig waai. Dit is die haai wat asemhaal. Arme Pinocchio voel so verlore en alleen dat hy begin huil en uitroep: "Help! Help! Red my! Kan niemand my red nie?" Uit die duisternis klink 'n diep stem op: "Niemand kan jou red nie. Jy kan maar net wag om verteer te word." "Wie is dit?" stamel Pinocchio terwyl hy ruk van vrees. "Dit is ek, die arme Tuna, wat net voor jou deur die haai ingesluk is. Maar ek huil nie en ek skree nie, ek is 'n filosoof. Ek beskou myself as gelukkig om deur 'n vis geëet te word en nie deur mense nie." "Maar ek wil glad nie geëet word nie," roep die houtpop uit. "Ek wil ontsnap. Hoe groot is die haai? Waar is die uitgang?" "Daar is geen uitgang nie," antwoord die tuna met 'n bedroefde stem. "Die haai is 'n kilometer lank en dit is sonder sy staart." As Pinocchio langer by die tuna moes bly, sou hy dalk moed verloor het. Maar terwyl hulle praat, sien hy 'n klein liggie in die verte flikker. Daarom groet hy die tuna en voel sy pad deur die haai se lyf. Dit duur lank voordat hy die flikkerende liggie bereik. Maar toe hy eindelik daar uitkom, kan hy sy oë nie glo nie. 'n Ou mannetjie met 'n lang wit baard sit by 'n tafel. Voor hom brand 'n kers in 'n bottel. En wie sal die ou man wees? Ja, dis niemand anders nie as Geppetto, die beeldsnyer, Pinocchio se eie liewe pappa. Die houtpop is amper sprakeloos van vreugde. "O, pappa, pappa, eindelik kry ek jou na al die tyd." Pinocchio weet nie of hy moet lag of moet huil oor die ou man se verbaasde gesig nie. "Bedrieg my, o my nou. Was dit werklik jy, Pinocchio? Ek dog ek het jou vir altyd verloor." En hy omhels sy seun asof hom nooit weer gaan los nie. "Ek is al 2 jaar lank in die haai. Van daardie dag af toe ek in my klein bootjie uitgevaar het, maar moes toe kyk hoe die wit duif jou op die strand los. Ek het wanhopig probeer om na die strand terug te keer, maar die branders het al groter geword en my meegesleur na die haai." "Maar hoe het jy oorleef, pappa?" "In daardie selfe aaklige storm is 'n handelsskip verwoes en die haai het die skip se hele voorraad ingesluk. Die afgelope 2 jaar leef ek al van hierdie voorraad. Blikkies vleis, beskuitjies, kaas en suiker. Daar was selfs 'n paar bottels wyn. Maar nou het ek niks meer oor nie. Dit is my laaste kers hierdie." Toe Pinocchio dit hoor, is hy meer vasberade as ooit om te ontsnap. Hy vat die kers in sy een hand en lei sy arme pa die duisternis in. Meer as 'n uur lank sukkel hulle voort in die maag van die haai, totdat hulle eindelik in die agterkant van die monster se mond aankom. Agter die gevaarlike rye tande kan hulle die maan en die sterre in die lug sien blink. Die haai is vas aan die slaap met sy mond wyd oop. "Gou, pappa, ons moet ontsnap voordat die monster wakker word." En terwyl die haai soos donder weer in hulle ore snork, sluip hulle stil oor sy tong, oor sy rye tande, tot op sy yslike lip. Pinocchio tel Geppetto op sy skouers, spring met hom in die water en swem weg. Die see is kalm en stil en die haai slaap steeds vas. Ure lank swem Pinocchio met sy arme pa wat glad nie kan swem nie. Teen dagbreek is die houtpop al baie moeg, maar hy sien steeds geen teken van die land nie. Op laas toe hy begin voel dat hy sy arms en bene nie 'n oomblik langer kan beweeg nie, hoor hy 'n bekende stem. "Moenie bekommerd wees nie, binne 'n paar minute het ek julle op die droë grond." Dit is die tuna. Terwyl Pinocchio en Geppetto dankbaar op sy rug klouter, vertel hy dat hy hul voorbeeld gevolg en uit die snorkende haai ontsnap het. Eindelik is die verskriklike gevaar verby. Die tuna los hulle veilig op die strand en Pinocchio bedank hom oor en oor. Toe loop die houtpop en sy pa verder om kos en skuilings te soek. Hulle het nog maar 'n klein entjie gevorder toe hulle twee bedelende skepsels langs die pad aantref. Dit is die vos en die kat met wie dit nou bedroef gaan. Die vos het werklik lam geword en die kat is werklik blind. "Liewe Pinocchio," pleit die vos, "bewys tog liefdadigheid teenoor die behoeftiges." Ja, liewe seun, pleit die kat. Help tog die oues en die gebreklikes. Maar Pinocchio en Geppetto ignoreer die bose paar. As julle nou arm is, verdien julle dit. Vir my lei julle nie weer om die bos nie. Hulle stap verder totdat hulle by 'n oulike klein huisie in die middel van 'n veld kom. Hulle gaan nader om aan die deur te klop. Draai die sleutel en die deur sal oopgaan, sê 'n stem van binne af. Hulle gaan in en daar hoog op 'n balk sit die pratende kriek. O my liewe klein kriek, dis gaaf om jou te sien, sê Pinocchio en buig beleef. O so, liewe klein kriek, sê jy nou, né? Dit het jy nie gesê toe jy my met 'n hamer gegooi het nie. Jy het my glad nie jammer gekry nie. Maar ek sal jou jammer kry. Onthou net van nou af, dit is die moeite werd om gaaf te wees teenoor ander wanneer jy kan. Toe vertel die kriek vir Pinocchio dat hy die vorige dag die huisie gekry het by 'n pragtige bokkie met blou hare wat hartseer geblaar het oor 'n houtpop wat deur 'n haai ingesluk is. Pinocchio is diep geroer en vasberade om soet te wees. Hy help sy moe pa om op 'n strooibed te gaan lê en vertrek om vir hom melk te soek om te drink. 'n Boer daar naby bied hom 'n beker melk aan, maar teen 'n prys. Pinocchio moet ure lank swoeg en sweet en 100 emmers water uit 'n put trek voordat hy die melk verdien het. "Ah, tot nou toe het ek 'n donkie gehad wat die werk gedoen het," sê die boer. "Ek het hom 'n paar maande gelede op die mark gekoop, maar hy was 'n lui duiwel wat altyd probeer weghardloop het. Toe word hy siek en nou lê hy daar aan die ander kant in die stal op sterwe." Toe Pinocchio na die stal hardloop om te gaan kyk, is hy verstom, want daar, uitgestrek op die strooi, lê sy ou vriend Kersiepit. Die arme siek donkie maak sy oë 'n laaste keer oop, gee 'n diep kreunende sug en sterf. Van die dag af werk Pinocchio maande lank elke dag van dagbreek tot skemer vir die boer, om melk vir sy pa en 'n paar sente vir hulle daaglikse behoeftes te verdien. Hy leer hoe om mandjies uit riet te weef en wanneer hy ook al 'n tydjie kry, oefen hy om te lees en te skryf. Hy werk so hard dat hy na 6 maande reeds 50 sente gespaar het. Die volgende dag vertrek hy na die mark om vir homself 'n nuwe hempie te koop. Dit is 'n lieflike dag. Die son skyn warm en die voëls sing in die bome. Die houtpop huppel vrolik toe hy 'n groot slak hoor uitroep: "Pinocchio, wag!" Dit is die fee se slak wat so stadig was om die houtpop in haar huis toe te laat die aand nadat hy deur die groot groen visserman gevang is. "My pragtige slak, wat doen jy hier? Weet jy waar die fee is?" "O, Pinocchio, die arme fee is baie siek in die hospitaal. Sy gaan waarskynlik sterf. Sy het nie meer geld oor om vir haarself kos te koop nie." Dadelik gryp die houtpop die 50 sente uit sy sak en gee die munte vir die slak. "Gou, vat hierdie geld vir die fee. Ek het nie 'n nuwe hemp nodig nie. Met die verventerde een is goed genoeg vir my." Sonder 'n verdere woord seil die slak vinnig weg, heeltemal teen haar geaardheid in. Pinocchio gaan reguit terug na die huisie en begin werk. Nou het hy 2 mense om te onderhou, Geppetto en die fee. Hy swoeg tot middernag aan sy mandjies, krul hom toe op sy strooibed en raak vas aan die slaap. En terwyl hy slaap, droom hy van die fee. Sy is mooier as ooit. Sy glimlag vir hom en soen hom saggies. Toe sê sy stil: "Jy's 'n goeie seun, Pinocchio. Jy het hard gewerk vir Geppetto en vir my toe ons jou nodig gehad het. Ek vergewe jou jou stout verlede en ek beloof jou, as jy in die toekoms goed bly, sal jy altyd gelukkig wees. Met hierdie woorde eindig die droom en Pinocchio word met 'n skok wakker. Alles is anders. Pinocchio besef met eens dat hy nie meer 'n houtpop is nie. Hy het 'n regte seun. Haar woord gehou. Eindelik is Pinocchio 'n regte seuntjie. Hy trek sy mooi nuwe broek aan en vind 'n leerbeursie in die sak. 'n Brief van die vee lees: Dankie Pinocchio vir die 50 sente wat jy my geleen het. En in die beursie is 50 splinternuwe silwermunte. Buite homself van vreugde hardloop Pinocchio na die vertrek langsaan waar Geppetto ywerig by sy houtwerktafel werk. Die gereedskap glinster. Hierdie groot verbetering is net aan jou te danke, sê hy aan die seun en omhels hom. 'n Stout seentjie se 'n nuwe blaadjie omslaan laat hulle alles splinternuut lyk. Kyk net na die verspotte houtpop daar. Is jy nie bly jy lyk nie meer so nie? Pinocchio kyk af na die houtpop wat met sy kop skeef teen 'n stoel lê, sy arms slap langs hom. Hoe verspot moet ek nie gelyk het nie, dink hy. Toe kniel hy en sit die pop regop neer. Baie trots dat hy nou 'n regte seuntjie is. Die Paddaprins. Daar was eendag 'n koning met 'n baie vrolike, mooi jong dogter. Wanneer sy glimlag, was die son agter die wolke uitkom. Elke dag het sy ewe gelukkig met haar gunstelingsspeelding 'n pragtige goue bal gespeel. Dan laat sy dit teen die paleismuur spring, tol dit op haar vingertoppe, balanseer dit op haar neus, gooi dit in die lug op en vang dit weer. Een sonnige dag speel sy in die koninklike woud en probeer kyk presies hoe hoog sy die bal kan gooi. Skielik gooi sy dit glad te ver. Dit ritsel deur die blare van 'n lijmboom, rol oor die woudbodem en val in 'n diep poel. Stadig sink die glansende bal in die troebel water weg. Hoe ontsteld is die prinses nie? Sy werp haarself op die grond neer en begin snik en huil. Waarom moes dit gebeur het? Ek sou enigiets liewer as my kosbare goue bal prysgegee het. Wat kan ek doen? Wat maak hier? Vra 'n vreemde stem. Hou op, meisietjie. Jy breek my hart. Die prinses kyk op en sien die uitpeeloë van 'n groot brulpadda wat langs haar sit. Sy lelike gesig is vlak langs hare en sy deins terug. Ek het my goue bal verloor, snik sy. Dit het in die poel geval. Nou is dit vir ewig weg. Toe maar, kwak die padda. As jy beloof om my geselskap te hou en met my te speel en my toe te laat om van jou bord af te eet en op jou kussing te slaap, sal ek afduik en dit vir jou gaan haal. Die prinses klap haar hande verheug. O ja, asseblief. Dis baie eensaam om 'n padda te wees, weet jy, sê die padda voor hy afduik. Ja, ek sal met jou speel, ek beloof, roep die prinses uit. Maar maak nou gou, anders sink die bal in die modder weg. Die padda duik diep. Toe hy terugkom, het hy die goue bal in sy breë groen bek. Die prinses trek 'n gesig en neem die bal vieserig uit sy mond. Maar toe sy die bal op die gras vryf, word dit weer skoon. Ingenome hardloop die prinses na die paleis. "Wag vir my!" kwak die groen padda en spring agterna. "Ek kan nie byhou nie." Maar die prinses hoor hom nie. Sy het reeds van die behulpsame padda vergeet. Daardie aand aan tafel is die nagereg koekstruif met room. Die prinses skep vir haar 'n lekker bak vol. Maar net toe sy haar lepel na haar mond bring, hoor sy 'n lawaai op die trap. Die flip flop flip flop van klein platbootjies. Dit is die groen padda. Met 'n groot sprong beland hy op die tafel langs die prinses se nagereg. "Waarom het jy nie vir my gewag nie?" vra die padda nou sy kop skeef. "Loop jy weg? Jy maak die tafel nat," snou die prinses hom af. "Brr, jy ruik na sluk," Het jy hierdie padda vir aandete genooi? vra die koning. "Nee, maar sy het beloof dat ek van haar bord kan afeet en haar geselskap kan hou en haar vriend kan wees." Is dit waar? Die prinses bloos. "Wel, ek het miskien so iets gesê." Dan hoop en vertrou ek dat jy jou woord sal hou, my kind. Die prinses laat haar oë val. Sy bly stil en kort na die ete vra sy om verskoning en gaan na haar slaapkamer. "Wag vir my!" roep die padda. Toe sy na die deur hardloop, spring hy van die tafel af. "Jy het beloof ek kan op jou kussing slaap." Die prinses kyk wanhoopig van die padda na haar vader en weer terug. Maar dit klink daar baie lawwe en dom ding om te beloof. Brom die koning. Maar hoop en vertrou dat jy jou belofte sal nakom, my kind. Toe sy hierdie ferm woorde hoor, begin die prinses huil. "Maar dit is so aaklig," mompel sy. "Dit is so afstootlik. Moet my tog nie vra om by die padda te slaap nie, pappie." Maar die koning dring aan. Sy moet die slijmerige padda tussen haar vingers optel. Maar toe sy in haar slaapkamer kom, gooi die prinses dit op die rusbank. "Jy kan daar slaap, en moenie roer nie." Die padda hou die mooi prinsesie met sy droewige knipperende oë dop, terwyl sy haar regmaak om te gaan slaap. "Dink jy regtig ek is afstootlik?" vra hy. "Nie regtig nie. En jy het my gehelp. Ek moet seker dankbaar wees." "Laat my dan op jou kussing slaap." "Nee," skree die prinses. "Maar jy het beloof." "Ek het gesê nee." "Dan vertel ek jou pa môre." "Ek gee nie om nie. Vertel wie jy wil. Jy gaan nie op my kussing slaap nie." En met die woorde blaas die prinses die kers uit. "Ek sal huil," sê die stem van die rusbank af. Die prinses steek weer haar kers op. "As jy die hele nag gaan saanhoek omdat jy nie op my kussing kan slaap nie, moet jy dit seker maar doen. Maar bly tog asseblief aan jou kant van die bed." So gou soos nou spring die padda op die kussing. "Soen my," sê hy. "Hemel nee," gil die prinses. "Net een keer, asseblief." "Nee." "Ag, asseblief," pleit die padda. "Goed," sê die prinses. "Net een keer. Maar eers gaan ek die kers doodblaas." "Moenie, ek is bang vir die donker. Soen my net goeie nag." Die prinses maak haar oë toe, leun oor en soen die padda vinnig. Jy kan nou maar kyk, sê 'n sagte stem langs haar op die kussing. En daar, met sy kop op sy hand gestut, lê die mooiste jong man wat sy nog ooit gesien het. Wie is jy?" stamel sy. Ek is die prins van Rana. Baie jare gelede, toe ek maar 'n seun was, het 'n towenares my in 'n padda verander. Sy het gesê ek sou vir ewig 'n padda bly, tensy 'n pragtige prinses my soen. En jy, my dierbare, lieflike dame, het die ban gebreek. Ek het jou baie lief. Sal jy met my trou? "Ja, my prins, ek sal." Dan gaan ons net môre na my koninkryk om die bruiloft te vier. Toe die son die volgende oggend oor die paleis opkom, vra die prins die koning om sy beeldskone dogter se hand. En met die koning se seun vertrek hulle in 'n koets na die prins se koninkryk. Voor die koets draf 8 pragtige perde. In die prins se land is hulle getroud en daar het hulle lank en gelukkig saamgelewe. Die skepping van die mens. Een donker sterrenag hurk 'n groepie rooihuide om 'n kampvuur. Skielik staan die oudste kryger op. Sy gesig is so oud en so bruin soos die aarde. En om sy skouers draai 'n kombers van vel. Toe begin hy die storie van die begin van die wêreld vertel. Toe die prairie wolf die wêreld klaar gemaak het, neem hy die wind wat die vorm het van 'n skulp en keer het om. En dit was die lug. Hy sit helder klere op die 5 uithoeke van die aarde. Toe spring 'n reënboog in die hemel op en skei die dag van die nag. En daarna gaan sit die wolf op sy hurke en huil, en die son en die maan begin oor die hemel beweeg. Die wolf plant bome op die vlaktes. Hy maak damme en berge en riviere. Hy maak al die diere. Die laaste en die beste ding wat ek sal maak, sal die mens wees, dink wolf hardop. Maar die diere hoor hom en wil help. Almal gaan sit in 'n kring in die woud. Wolf, beer, leeu, heuningbeer, dakbok, bergskaap, bewer, uil en muis. Jy kan die mens enige vorm gee wat jy wil, sê die leeu. Maar ek dink hy moet skerp tande hê, sodat hy vleis kan verskeur en lang kloue ook. Soos joune? Vra wolf. Wel ja, soos myne, sê leeu. Hy sal natuurlik digte hare nodig hê en 'n groot, sterk, bulderende stem. Soos joune? Vra wolf. Soos myne, sê leeu. Niemand wil 'n stem soos joune hê nie, val beer hom in die rede. Jy maak almal bang. Die mens moet op sy agterpote kan loop en dinge bekruip en hulle in sy arms kan platdruk. Soos jy, vra wolf. Wel ja, soos ek, antwoord beer. Dakbok, wat senuweeagtig bewe en gedurig oor haar skouer loer, sê: Wat se praatjies is die van vleis verskeur en dinge platdruk? Dis nie mooi nie. Die mens moet weet wanneer hy in gevaar is en hy moet vinnig kan weghardloop. Hy moet ore soos skulpe hê om elke geluidjie te kan hoor en oë soos die maan wat alles sien. En 'n gewei natuurlik. Hy moet 'n gewei hê. Bedoel jy sulke spits vertakte horings soos joune? Vra wolf. Wel ja, soos myne, sê Takbok. Soos joune, sê die bergskaap minagtend. Wat help 'n gewei? Lang spitsgoed wat in elke tak en bos vassteek. Hoe gaan hy dinge stamp? Maar as hy dik horings aan weerskante van sy kop kon hê, soos jy, vra wolf. Bergskaap snuif maar net. Hy hou nie daarvan om in die rede geval te word nie. Toe staan bewer op en sê: Julle vergeet die belangrikste ding van alles, die mens se stert. Lang, dun sterte is seker nuttig om vliee mee weg te jaag, maar die mens moet 'n breë, plat stert hê. Hoe anders kan hy damme in die rivier bou? Soos joune? Vra wolf. Niemand bou damme soos myne nie, sê bewer hooghartig. Die mens klink vir my glad te groot, piep muis. Hy kan liewer klein wees. Julle is almal laf. Hoe, sê uil. Wat Van Vlerke. As julle wil hê die mens moet die beste dier van almal wees, wat hy kan vlieg. Hy moet vlerke hê. Soos joune? Vra Wolf. Is dit al wat jy kan sê? Kla Uil. Het jy geen idees nie? Wolf spring op en loop na die middel van die kring. Dom skepsels. Ek weet nie wat in my kop was toe ek julle gemaak het nie. Julle wil almal hê mens moet presies soos julle lyk. En mens moet seker presies soos jy lyk, Wolf. Knor Heuningbeer. Hoe gaan hulle ons nou onderskei? Antwoord Wolf. Almal sal na my wys en sê, daar is mens. En hulle sal na mens wys en sê, daar is Wolf. Nee, mens moet anders wees. Maar met 'n stert, skreeu Bewer. En vlerke, hoe, uil. En 'n gewei, sê Takbok. En horings, nee, skaap. En hy moet kan bulder, bulderbeer. En hy moet baie klein wees, piep muis. Maar niemand hoor hom nie. Hulle stry te hard. En die hoopte waar by mekaar gekom het, buiten stamp en krap die diere mekaar, terwyl Wolf hulle nadenkend staan en bekyk. Stukkies pels en vere en hoewe en horings vlieg oral rond. Wolf tel die stukkies op. Deur hulle aan mekaar te las, maak hy allerlei soorte nuwe vreemde diere, soos die kameel en die giraf. Weldra lê al die diere op die grond, te moeg om verder te veg. Ek dink ek het die antwoord, sê Wolf eindelik. Die diere kyk na hom. Party van hulle knor. Toe sê Wolf: Beer was reg om te sê dat mens op sy agterpote moet kan loop. Dit beteken dat hy hoog kan bykom. En Takbok was reg om te sê dat mens skerp ore en goeie oë moet hê. Maar as mens vlerke sou hê, sou hy sy kop teen die lug stamp. Die enigste deel van 'n voël wat hy nodig het, is arend se lang kloue. Ek dink ek sal hulle vingers noem. En Leeu was reg toe hy gesê het, mens moet 'n groot stem hê, maar hy moet ook 'n klein stemmetjie hê, anders maak jy almal bang. Ek dink mens moet glad wees, soos vis, wat geen hare het wat hom laat juk nie. Maar die belangrikste van alles, sê Wolf ten slotte, is dat die mens slimmer en meer geslepe as enigeen van julle moet wees. Soos jy, mompel al die diere. Tja, dankie, sê Wolf. Soos ek. Party van die diere knor en sis woedend terwyl ander skree. Gaan lê, Wolf. Weg met jou lawwe idees. Wel, sê Wolf geduldig. Kom ons hou 'n wedstryd. Ons maak elkeen 'n klein model van 'n mens. Môre kyk ons na al die modelle en besluit watter een die beste is. Toe storm al die diere weg om klei te gaan haal. Uil maak 'n model met vlerke. Takbok maak een met groot ore en wye oë. Bewer maak een met 'n breë, plat stert. Muis maak 'n baie kleintjie. Maar die wolf maak mens. Die son sak voor enige van die diere hulle modelle kan voltooi. Almal raak op die grond aan die slaap, behalwe wolf. Wolf bring water uit die rivier en giet dit oor die ander modelle. Bewer se klei stert spoel weg. Takbok se klei gewei spoel weg. Uil se klei vlerke spoel weg. Wolf blaas in mense neus. En toe die ander diere wakker word, vind hulle dat daar 'n nuwe dier in die woud is. Sy naam is Mens. Met hierdie woorde gaan sit die ou krieger en vou sy kombers stywer om sy skouers. Terwyl die vuur laer brand, sit hy so stil soos die aarde en staar voor hom in die duisternis. En in die verte weerklink die treurige wolfgehuil oor die vlaktes. Die stadsmuis en die plaasmuis. Daar was eenmaal 'n plaasmuis wat onder in 'n nes onder 'n heining gewoon het. Elke dag het sy in die landerye rondgeskarrel en graankorrels opgepik. Wanneer sy bietjie dapperder as gewoonlik voel, kruip sy by die boer se tuin in. Af en toe kry sy kaasrandjies op die komposhoop of korsies brood wat vir die voëls op die grasperk gegooi is. Op 'n dag kom haar niggie die stadsmuis kuier. "Ag ou nig," piep sy. "Wat 'n heerlike verrassing. Ek lei hier in die platteland so 'n stil lewe dat ek jou altyd graag sien. Kom sit tog en vertel my alles van die lewe in die stad. Ek kan die hele dag na jou luister." "Wel, ek weet skaars waar om te begin," antwoord die stadsmuis. "Ek beleef so baie avonture en woon soveel wonderlike feeste by. Ek wou juis vir jou 'n feesmaal voorsit," onderbreek die plaasmuis haar en voeg trots by. "Toevallig het ek vanoggend 'n paar heerlike kaasrandjies ryker geword." Die stadsmuis kan skaars haar ore glo. Sy lag piepend terwyl haar niggie die tafel dek. "My arme niggie," sê sy, "wat 'n saai lewe lei jy. As kaasrande die beste is wat jy kan aanbied, gaan ek liewer dadelik huis toe. Waarom kom woon jy nie 'n ruk by my nie? In die stad is alles so opwindend." Na sy 'n rukkie oor die saak nagedink het, stem die plaasmuis in. Dit is 'n lang, skrikwekkende reis. Toe hulle in die stad kom, bly hulle so ver moontlik in die agterstrate, maar daar is nog steeds 'n vreeslike klomp mense rond en erger, 'n vreeslike klomp katte. Teen die tyd dat hulle by die huis kom waarin die stadsmuis woon, bewe die plaasmuis van vrees. "Ek dink nie ek moes gekom het nie," fluister sy toe hulle by die reuse kombuis insluip. "Jy sal gou van plan verander," sê haar niggie opgewek. "Kyk net wat het ek alles vir jou." Die plaasmuis kyk op en daar bo haar is 'n tafel vol kos. Onmiddellik vergeet sy al haar vrees. "Ek het nog nooit in my lewe so baie lekkernye gesien nie," sug sy gelukkig. "En ons kan die lekkerste van hulle almal uitkies," sê haar niggie. "Kom sit. Nou, dan bring ek vir jou die heerlikste feesmaal wat jy nog ooit geproe het." 'n Paar minute later lê 'n enorme stapel sjokolade voor die muise. Maar nog voor hulle daaraan kan begin knabbel, swaai die deur oop en 'n reuse kat kom by die kamer ingestorm. Soos twee vetgesmeerde blitse vlieg die twee na die naaste muisgat. Die kat se kloue mis hulle net. "Dis deel van die opwinding van die stadslewe," lag die stadsmuis. "Wel, dis 'n soort opwinding waarsonder ek kan klaarkom," antwoord haar niggie. "My lewe is miskien vervelig, maar dis ten minste veilig. Sodra die kat pad gegee het, gaan ek terug plaas toe en ek gaan nooit weer daar weg nie." Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 5 stories uit my storiekas. Hulle is Heidi, Muile verbode, Jakkals en Wolf verhuur hulle, Jakkals en Wolf vang vis, Die vleiende baadjie. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens, 'n mooi bly.